Ek is JP van The Energy Gurus en ons is Harold Straste 10 Stoller. Vandag is ons by Sally Williams om julle te wys hoe ons hulle disk aan die grid gevat het. Andrei, hoe gaan dit met jou meneer? Lekker dankie. Hoe lekker ding hier by julle? Ja, ons loop, ek bedoel, soos jy kan weet, die stelsel wat jy sit het, is nog nie eers enige onderbrekings gehad nie, selfs met die load setting. Ek hoor ook inkom die generators loop lekker hier buite behalwe by jou. Nee, die omgeving is wild vir my vol van hulle. So Sally Williams het ons gekontak en ons het vir hulle finansiële model gebou wat net vir hulle wys wat hulle besparing gaan wees op diesel, nie te min krag op 'n batterysisteem nie. Ons het redelike goeie produkte wat dan die fabriek aan die gang hou. Hulle het gespesialiseerde toerusting in die fabriek wat dan partykeer nie werk op die generator nie. Dit gee ook dan vir hulle downtime in die fabriek as hulle sekere toerusting nie kan hardloop nie. So ons sisteem is toe ontwerp klein bietjie groter as wat hulle nodig het, sodat ons dan ons met peak shaving laat ons hulle krag kan afbring in peak tye. Soos in die oggende ure wat hulle krag dubbel die prys is, dat ons kan ook in die middag hulle batterye hardloop. Hallo Elliot. Andre. Kan ons gou kyk na die stelsel? Ja, kan ons self. I'm good, thanks. Okay. Ja, go ahead. I think it's an ideal time. I think we have load shedding right now. Ja, is load shedding. Ja, load shedding, yes. Die performance is baie goed, Andre. So alles wat ons geïnstalleer het kom van Harold af. Van die drade tot die skakelaars, batterye, sisteme. Omdat Harold se roots al so diep in Suid-Afrika is en dit is 'n groot brand, het ons ook 'n goeie verhouding met hulle. En dit gee ons die kans dan om beloftes aan kliënte te maak wat ons weet ons kan onder later van tyd. Ek dink dit maak 'n fantastiese groot verskil. Menie het niks Eskom nie. Batterye laai nou en die panele dra die hele las. Dus en ons het ook nie die kragopwekker hier nodig nie. Ja. Ek dink die stelsel het baie van daai kostes wat deurgetrek het, is verskriklik afgebring. Ek dink die stelsel verskaf presies wat ons nodig het om die fabriek ononderbroke te laat hardloop. So ek dink die installasie en die oplossing was presies wat ons nodig gehad het vir ons doeleindes. Ek sou bly kon hulle dis kan die krit kry met hierdie projek. Dit is perfek, dit is wat ons nodig gehad het. Hoe lyk dit? Gaan gryp ons gou-gou 'n soetietjie, lekker noebietjie. Thanks Elliot. Cheers. Dankie Elliot. Yeah.